Welkom terug by die groot ontbyt. Ons gesels nou ruimte. Ja, Dr. Roan Steyn is hier. Hy is die ruimtefisikus by die Sentrum vir Ruimtenavorsing aan die Noordwes Universiteit. Ons gesels oor Artemis 2, die maansending van NASA. Goeiemôre Dok. Goeiemôre Pierre, goeiemôre Jennifer. Welkom by ons. Welkom. Hoor jy, die Artemis ruimteprogram is iets wat nou al mense se aandag onophoudelik trek die hele tyd. Hoekom is die Artemis program so belangrik vir die mensdom op aarde? So die Artemis, 'n klein bietjie agtergrond. So die Artemis program is die volgende program na die Apollo program. Nadat almal nou maan toe is in die laat 1960s, vroeg 1970s. En die idee is om die afgelope meer as 50 jaar se tegnologiese ontwikkeling te gebruik om te sê, maar hoe kan ons al hierdie tegnologie tot ons voordeel gebruik om ruimteverkenning meer gereeld te doen en veiliger te doen. So hierdie Artemis program is 'n springbord op die ou einde om 'n permanente menslike teenwoordigheid te hê op die maan, wat dan nou ook eintlik 'n springbord is vir 'n menslike teenwoordigheid op Mars. En 'n menslike teenwoordigheid vir ons as 'n mensdom in die ruimte is nogal belangrik. Ons het die afgelope meer as 20 jaar het ons mense die hele tyd in die ruimte op die internasionale ruimtestasie, maar hy kom tot sy einde. In 2030 gaan hulle die internasionale ruimtestasie afsluit. En dan is die idee om dan 'n permanente menslike teenwoordigheid op die maan te hê. Teen 2030? Miskien nou nie teen 2030 nie. Die Artemis 4 program, hulle sê hulle wil teen 2028 die eerste mense weer met die Artemis program op die maan laat land. Ja. Maar dit hang natuurlik van baie dinge af. Ons weet nie heeltemal of hulle dit gaan regkry nie. Maar die oomblik wanneer hulle dit regkry, is die idee om elke jaar 'n maanlanding te doen daarna. Wow. En dis baie geld. Dis baie geld. Dit is baie geld. Die ruimteverkenning in die maanprogram is baie duur. Jy het genoem veiliger ook. Watter deel van hierdie reis is die gevaarlikste en hoe het ons dit nou al veiliger gemaak vir hulle? So die gedeelte is maar die terugkom, maar die lansering is 'n baie naby tweede plek. Dit is ook maar 'n baie gevaarlike gedeelte van die sending. So hoe hulle dit veiliger gemaak het is maar om 'n tipe van soos wat mense uitskietstoele van die militêre vliegtuie het, kan die hele kapsule van die lanseringsgebied kan dan wegskiet van die vuurpyl af as die vuurpyl dan nou sou ontplof as dit ware, soos wat ons ongelukkig nou al in die verlede gesien het. So die hele kapsule kan wegbreek nog lank voor hulle in die ruimte is en dan veilig land met daai valskerms wat ons nou gesien het. Wow. So dit is hoe die lansering 'n bietjie veiliger is. Die terugkom is maar mense moet net baie seker maak en dit is hoekom daar so baie geld daaraan bestee word, is om seker te maak dat die hitteskuld waarmee daardie ruimtetuig inkom, daai hitte bestand is. Dus om seker te maak dat daardie ruimtetuig die sogenaamde re-entry oorleef. Want daardie ruimtetuig word 5000 grade Celsius en daar vorm 'n plasmaskild rondom hom, so daar's geen kontak met die mense binne nie, want 'n radiogolf kan nie by daai ruimtetuig uitkom nie. Maar jy's bietjie van 'n passasier ook tydens die Jy val maar net in. Jy val maar net in. Daar is en jy val tot jy op die grond is. En jy hoop die valskerms het oopgemaak. Okay, goed. Hoeveelste Artemis beplan hulle om mense op die maan te sit? 3 of 4? 4. Dit was 3. Hulle wou graag met Artemis 3 die mense op die maan sit. Ja. Maar toe het hulle besluit wat hulle nou eers gaan doen, is hulle gaan die Artemis 3 sending gebruik om 'n lae-aarde wentelbaan logistiek uit te sorteer. Bedoelende dat hulle wil kyk, so daar's baie verskillende maniere oor hoe mens ruimteverkenning en na die maan toe kan gaan. Een van die maniere was nou soos met Artemis 2, wat ons nou gesien het. Hy lanseer, hy gaan om die aarde, hulle skiet om maan toe, om die maan met 'n figuur 8 wentelbaan en kom terug. Die ander manier wat 'n mens kan doen is om jou elemente, soos die huis as dit ware, maar waarmee jy wil maan toe gaan, eers op te skiet sonder mense te lanseer. Okay. En dan die mense later te lanseer. En dan die twee te koppel in die wentelbaan om die aarde en dan die groot struktuur te laat lanseer uit die wentelbaan uit van die aarde te lanseer maan toe. Is dit die plan wat hulle nog gaan volg? En dit is wat hulle wil toets met Artemis 3. Hulle wil kyk of dit sal werk.
Artemis 4 is dan die beplande mense op die maan sit. Soos wat hulle sê in Amerika is physically voor boots on the moon. Ja, genigtig, dis nogals 'n gecompliseerde situasie hierdie. Hoe merkwaardig is dit die feit dat hulle nou die verte nog van die aarde af beweeg het? So die feit dat hulle die verste beweeg het is miskien dis indrukwekkend. Hulle die Apollo 13 sending het 400,000 kilometer weg van die aarde beweeg. Hierdie was nou 407,000 kilometer. So dis 'n 7,000 kilometer rekordbreek wat nou persentasiegewys miskien nou nie so groot is nie. Wat meer indrukwekkend was van Artemis 2 is die feit dat hulle die verkant van die maan in soveel detail kon bestudeer en waarneem en afneem. Daar's meer as 7,000 unieke beelde wat geneem is, wat nou vir ons 'n baie beter idee gee oor die geologie aan die verkant van die maan. Hoekom moet ek so opgewonde wees oor die Artemis-program? Kyk, Apollo 11 het in 1969 al daar geland en daar's 'n urban legend wat sê hulle het soveel rekenaarprogrammering gehad soos 'n wasmasjien. Nou, selfs minder as dit. Okay, right. Sien, daar's dit. Maar hoekom moet ek dan nou opgewonde wees deur moderne tegnologie wat nou net rondom die maan gevlieg het? So, die Artemis-program, ek dink is baie belangrik dat mense daaroor gesels, want ek dink as mense so klein bietjie uitzoom en ons kyk bietjie breër, ruimteverkenning oor die algemeen is 'n uitstekende manier om die tegnologie vir die mense op die aarde baie beter te maak. Tegnologie wat ons elke liewe dag as vanselfsprekend aanvaar. Die feit dat ons die uitsending kan doen, het baie te doen met die feit dat daar ruimteverkenning was in die 60s en 70s. Ons selfoontegnologie, ons internetspoed, daar's so baie tegnologie wat ons vandag as vanselfsprekend aanvaar wat van die ruimteverkenning programme afkom. En ek het so 'n idee dat die tegnologie wat ons vir die volgende 50 jaar gaan sien as gevolg van die verkenning en die ontwikkeling wat nou gebeur, gaan absoluut fenomenaal en asemrowend wees. Die ander ding is ook 'n ekonomiese ding. Die opbrengs in die belegging in ruimteverkenning is 1 tot 10. So vir elke Amerikaanse dollar wat spandeer word in 'n ruimteprogram vir daai ontwikkeling, vir daardie geld, kom daar min of meer $10 terug in die ekonomie. Die waarde wat geskep word as gevolg van tegnologie wat ontwikkel word en dan vir die publiek gegee word en dit sê hardloop daarmee. So dit is hoekom hierdie van die rykste mense in die wêreld hulle eie ruimteprogramme doen, want hulle doen hulle eie ontwikkeling sodat hulle daai tegnologie kan ontwikkel, sodat hulle daai tegnologie kan besit, sodat hulle dit weer vir die mense kan verkoop. Dit maak sin. Is wel 'n bietjie van 'n race steeds tussen lande om te sien wie die beste vinnigste eerste nou verder gaan of is die Amerikaners op hierdie stadium so stappie voor? Die Amerikaners is 'n klein stappie voor, maar ek dink die enigste rede hoekom ons so sê is omdat die ander lande baie stil is. Die ander groot en dit beteken hulle is nie noodwendig agter nie. Hulle is net baie stil. Ek dink in die 1960s het ons gesien dat ruimteverkenning en die maanlanding het baie politieke simboliek gehad. En ons is eintlik maar verby daardie stadium. Nou weet ons dat mense kan dit doen, die mense op kan dit doen. So nou is dit minder simboliek en meer kan ons regtig mense op die maan en op Mars sit. En natuurlik was altyd bietjie van 'n politieke stryd wees om te sê, want wie gaan die bragging rights hê oor wie dit nou gaan doen, wie eerste mens op Mars. Absoluut. Baie dankie vir jou tyd en moeite vanmôre. Ek weet ons kon nog 'n halfuur gesels, maar is lekker om met te kuier en ek sien baie uit dan nou na die tegnologie wat gaan gebeur as gevolg van die ontdekkings in die ruimtevaart. Dankie vir jou tyd, Roan. Dankie Pierre, dankie Jennifer. Ja, dis aan Dr. Roan Stein. Hy is 'n ruimtefisikus by die Sentrum vir Ruimtenavorsing aan die Noordwes Universiteit. Artemis. Artemis. Ek soek nog vat plek. Maar Dr. Roan sal my oortuig. As ons terugkom na die advertensiebreek, dan gesels ons met Andriette Norman oor 'n nuwe liedjie.